Goeiedag elkeen, Heinrich Bester hier. Nou in Matteus 12 dan sê die woord van die Here uit die oorvloed van die hart praat die mond. Nou daar was so 'n onderwyseres gewees wat nie die Here gedien het nie. Sy het hom ontken en sy het hom verloon want sy was ook so 'n ateëës gewees en sy het probeer om hierdie kinders in haar klas ook te probeer subtiel indoktrineer om te sê dat daar geen God is nie. En haar groep van kinders was so 10 jaar oud daar rond, maar wat sy nie besef nie is dat die gees van God is ook teenwoordig by kinders en daar is selfs kinders wat die Here gedien het wat in daardie klaskamer is. En sy het vir die kinders gesê, sien julle daar die boom, daar op daai speelgrond? En die kinders sê ja. En sy vra vir hulle, sien julle God? En hulle sê nee. En sy sê ja, want daar is geen God nie. En so het sy met 'n paar dinge na vore gekom en toe staan hierdie 10-jarige kind op en hy vra vir die juffrou, kan hy net vir die klaskamer iets vra? En sy sê ja. En hy vra vir die klaskamer, kan julle juffrou sien? En hulle sê ja, en hy vra vir hulle, kan julle haar brein sien? En hulle sê nee. En hierdie kind sê, is omdat daar geen denke is nie. En weet jy wat, dit dra soveel waarde, soos daar die Psalms 14 en Psalm 53 sê, 'n dwaas sê in sy hart, daar is geen God nie. Die Here sal nooit toelaat dat hy in die oë gesit word deur 'n mens nie. God kom spreek op verskillende maniere tot my en jou om te besef dat jy kan God oral sien, want die skepingswerk verklaar wie hy is. En dit is wat u en ek moet onthou is dat raak net 'n bietjie stil in jou en begin besef wat is dit wat jy mee besig is? Wat is dit wat jy oordra? Wat is dit wat jy probeer subtiel in ander mense se sielsake inbring? Maar een ding, die woord van die Here sê, uit die oorvloed van die hart praat die mond. Wat praat jou mond? Wat praat my mond? Kom ons kry onsself in verhouding met die Skepper van hemel en aarde, sodat ons in sy skepingswerk selfs hom ook kan raak sien. Want God leef in alles wat hy gemaak het ook. Groete.